Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Maandagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bedien met 'n woord vandag. Nou ek wil baie graag met julle praat oor iets wat my baie na in die hart lê en ek weet dit lê vir God net so na in die hart, anders het sou ek nie die wysheid gekry het om hierdie woord te bring nie. En dit gaan oor bemoediging. Nou ons almal het bemoediging nodig, reg? Ons almal het nodig om mekaar te bemoedig. Ons almal het net somtyds daai een woord nodig, net een woord wat vir jou so optel, dat wat jy nie gedink het jy sou opgetel word nie. En jy weet, kind van God, dis net daai een woord wat iemand se dag kan maak en ongelukkig ook breek. Maar dink so daaraan. Was daar iemand in jou lewe wat jou ook al bemoedig het? Ek is seker daarvan. Ons almal het sulke mense. Nou, kind van God, ek is seker ook, ons almal weet, hoe voel dit om nutteloos te voel? Hoe voel dit om te voel jy het nie waarde of jy kan nie 'n verskil maak nie? En dan kom daar net een persoon wat vir jou bemoedig en vir jou sê, maar jy kan. Jy's 'n oorwinnaar. Jy het dit in jou. En iemand wat ook sy storie en getuienis met jou deel, kan so 'n groot verskil maak. So kind van God, kom ons gebruik 'n bietjie die geleenthede wat ons het om mekaar te bemoedig. Want weet jy, as ons mekaar gaan aanspoor en gaan bemoedig, gaan soveel leuns wat die vyand in ons lewe geplaas het, gebreek word. Hierdie leuns van waardeloosheid, minderwaardigheid, nutteloosheid, dit gaan gebreek word en net een woord van bemoediging kan dit breek, kind van God. So kom ons bemoedig ook mense en ons tel hulle op. Ons kyk, wie se dag kan ons spesiaal maak. In Tessalonisense 1 Tessalonisense 5 vers 11 staan daar, bemoedig mekaar, soos wat julle trouens doen. So, kom ons hou aan om mekaar te bemoedig en ons breek weg van om iemand af te breek. Wat sê ek met my boetansis? Gaan ons dit doen? Ek is seker daarvan. Kom ons bid saam. Here, in Jesus naam bid ek vanoggend vir elke persoon wat net 'n woord van bemoediging nodig het. Ek bid in Jesus naam, Vader, dat hulle weet, daar is iemand wat lief is vir hulle. Daar is iemand wat sê, wel gedaan, jy's 'n oorwinnaar, jy kan dit maak. Liewe Here, vir elkeen is daar 'n doel en ek bid dat elke boeta en sissa wat vandag voel, hulle het nie 'n doel nie, opnuut sal besef en opnuut sal weet, dat daar is vir hulle 'n doel. In Jesus Christus naam. Amen en amen.